Ek was vandag die afslaer hier by Boeta Wessels se veiling. Ons het weer eens een baie goeie veiling gehad. Al die ramme is verkoop. Die gehalte van die ramme was uitstekend en die opkomst van die veiling was baie, baie goed. Boeta is een uitstaande stoetboer en die vruchtbaarheid is van uitstaande kwaliteit. Die wol is van uitstaande kwaliteit. Ik wil net voor Boeta baie dankie sê vir die uitstaande gehalte wat hy vandag voor ons gebied het hier. Ek sien uit om dit in my kudde in te vat. Ik wil net sê baie dankie vir die opkomst. Het was een goeie opkomst vandaag vir die veiling. Ek dink ons bemarking het baie, baie goed gewerk. En ek is baie blij vir die ouens wat ons kom ondersteun het. Ek wil net vir BKB baie dankie sê vir die ondersteuning wat ek gekry het van alle kant af. Aan my kopers, weer eens, baie dankie vir julle ondersteuning. Ek sien julle volgende jaar en misschien volgende jaar is het baie natter. Baie dankie.